betrokke is in bediening daar buite. Ons sien hierdie paar mense hier vanmôre, maar ons sien nie die gevangenes nie. Ek kan onthou toe Johan van Rooyen hier was en Tyron en daar's een ding wat sê, the way to hell is paved with good intentions. Because the intention is not a reality, it's the intention. And my intention is to go with Tyron, to go visit the prison. But unless it becomes a reality, it stays an intention. So, as ons hierdie goed hoor, dan wil ek sê, Here, jy moet vir my regtig kom help, dat ek hierdie leegheid vir my so 'n bietjie aan kan sit, en ry en saam met Tyron daar gaan ingaan, en net beleef dit wat hy beleef. En ek dink almal van julle het vanmôre gesit, en praat van die generale, toe dink ons, hier sit hierdie klomp bewakers met die baie braas op die skouers, en dis toe allerminst nie van hulle wat hy gepraat het nie, dit was juist van die bendeleiers wat hy gepraat het, waar binne hy sit en met hulle konfereer. En sê ek, wow, as God se guns op 'n mens is, wie kan dit keer? En dis wat ons het, en die vraag en eintlik sluit hierdie hele getuienis môre aan by hierdie laaste boodskap oor the world needs a father. Wat sou gebeur as hierdie mense 'n pa gehad het wat vir hulle omgegee het? Sou dit nie anderster gewees het nie? Oor die afgelope tyd Sana, as ons maar vir die kinders Bybels gee, as ons die Bybels in die skole insit, maar dan word dit verbied, maar wanneer 'n ou in die tronk is, dan is hy geregtig om die Bybel te lees. As hy in die skool is en hy begin daar, sou heel moontlik nooit in die tronk opgeëindig het. Ek gaan net 2 verse lees, en ek gaan vir julle baie kort preek hê vandag. Want ek is geblessed met Tyron, regtig Tyron. I knew when I asked you to share with us yesterday, this is going to be a blessing. And we really need to pray for that family because they've got a lot of things in their mind. One of the things is probably moving to Bronkhorstspruit. Now, you know, I haven't got a lot of money, but I do have an endless amount of plans in my back pocket. You know, so I'm running out of money, but not out of plans. So that's the best place to be. As jy nie meer planne het nie, dan is jy bankrot. Maar as jy nie meer geld het nie, dan het jy nog baie om te gee. Nee, so julle dink wat ek kan dink, dan sal julle verstom staan. Of julle jag my weg, een van die twee. Maar van God werk kan ons dit nie keer. Dit maak my vanmôre sommer weer opgewonde om te sê, ons is die kerk van Christus. En ons wil betrokke wees daar waar God werk. En ons wil sien hoe dit mense in God se koninkryk uitkom. Is dit nie deel van die rehabilitasie, dit wat ons vanmôre van gehoor het nie, waar 'n gangster uitkom en Jesus Christus as verlosser aanvaar en daar 'n verandering sigbaar in sy lewe plaasvind, 'n man wat 'n geharde misdadiger is wat God ontvang en opstaan en begin preek. Mense sê dis 'n rehabilitasie. Dis 'n hartsverandering. Dis ons kwaad. 1 Thessalonisense 2 en ek wil net vers 11 en 12 lees. Julle weet ook hoe ons soos 'n pa met sy eie kinders maak, julle alleen, aangespoor en aangemoedig het om tot eer van God te lewe. Hy roep julle om deel te hê aan sy koningsheerskappy en heerlikheid. Net dit. Hemelvader, baie dankie dat ons vanoggend met 'n opgewonde hart voor U kan staan en na hierdie getuienis kan luister met 'n opgewondenheid en sê, Here, dankie vir dit wat U doen. Vader, ons kom eer U daarvoor. En nou bid ons, Here, dat U ook in ons harte 'n reuse werk doen. En Vader, ek bid dit en ek vra dit in Jesus naam. Amen. Ek sien vir Tyron in daai gevangenis instap. En die tema van vanoggend se boodskap is dat 'n pa kan 'n kind se lewe beïnvloed. En nou kan ons sê positief of negatief. Dis die realiteit van dit.
En my hart is, as ek vir Tyron in daai gevangenis en as ek hoor waarmee hy besig is, dan sien ek hoe dit God vir hom kom oprig as 'n pa vir daardie manne in daardie tronk. En hy het 'n positiewe impak op daardie mense se lewens. Mense, dis waar ons rolle inkom. Dat ek en jy het nodig om op te staan en te sê, Here, hier is hy. Ek wil 'n positiewe impak hê in mense se lewens, my kinders se lewens. Daar was 'n jong man gewees wat op 13 jaar, tussen die ouderdom van 13 en 16, het hierdie jong man, was hy 'n leier gewees en hy het 'n skool, ek wil amper sê soos 'n bendeleier regeer, maar op 'n mooi manier het hy leiding geneem in daardie skool, dat mense se monde oopgegaan het. En iemand kom ontmoet met hierdie man toe hy 21 jaar oud was. En dit wat daar was is weg. En daar het hierdie man 'n tyd met hom gespandeer en vra hy vir hom, wanneer het dit gebeur? En toe kom hulle agter dat die moment toe daai man die opgewondenheid verloor het, is toe sy pa oorlede is op 16-jarige ouderdom. En sy pa het hom geïnspireer, bemoedig. En hierdie man vat dit op hom, en hy begin met hierdie jong man 'n pad stap. En skielik is daar 'n glans terug in hierdie man se oë. Ons hoor wat hierdie verhaal sê, né? Die impak, die invloed van 'n pa, 'n geestelike pa in 'n mens se lewe. Mense, hierdie goed sê vanmôre, dit wat ek ons by Tyron hoor, ons is nie besig met godsdienstigheid nie. Ons is besig dat mense in 'n verhouding met Jesus Christus staan. Godsdienst is dood. God se gees maak lewe. Hy tel vir ons op. Dis die verskil. As ons dan kyk, is 'n klomp goed en dan gaan 'n klomp goed oorslaan. Maar vers 10 som Paulus se bediening eintlik so net so 'n bietjie op in 'n kort gedeelte. Hy sê julle en God is getuies van hoe toegewyd en opreg en onberuslik ons in ons optrede was teenoor julle wat glo. Wie van julle kan Vrydag aand se fliek so 'n bietjie terug onthou? Sê, wie is jy? Wie is jy? Toe sê hy, gaan kyk wie is jy aan die hand van Efesiërs 1 en 2. Hoofstuk 1 en 2. En dis eintlik wat Paulus sê, wie is ek? Hy sê, ek is toegewyd. Die toewyding wat Paulus gehad het, om die evangelie uit te dra tot aan die uithoeke van die aarde. Dit kan niemand ooit sê, dat Paulus het die toewyding gehad nie. Menig 2 of 3 keer was hy agtergelos, waar hy 39 goue, 40 min 1 was 'n Joodse straf gewees, gekry het, en 2 keer agtergelaat is vir dood, en dan het Paulus opgestaan en verder gegaan, en die evangelie verkondig. Opreg. Opregtheid is 'n ding wat in ons gemeenskap besig is om vergete te word. Iets wat agteruit gaan, wat mense is nie meer opreg nie. As iemand vir iets sê, dan sê jy gaan nie van my nie. Praat hy regtig die waarheid? Opregtheid van hart moet daar by ons wees. Onberusblik in ons optrede. Dat ons optrede, en Paulus sê, dien die Here soos wat ek die Here dien. En dan sê Paulus is arrogant. Hy is nie arrogant nie. Kan ek en jy vanmôre met opregtheid sê, dien die Here soos wat ek die Here dien? En dan, as ons sê, daar is 'n bietjie twyfel, dan is vanmôre die punt waarby ons kan begin, om te sê, Here help vir my, dat ek kan kom waar Paulus was. Om te kan sê, dien die Here soos wat ek hom dien. Bybelkennis is een ding. Hoe ek die Bybelkennis toepas, is wat saak maak.
Want anders is hierdie 'n akademiese oefening. En dan mis ons die hele punt. Paulus sê, ek het nie 'n dwaalleer verkondig nie. Ek is nie deur verkeerde motiewe gedryf nie. Ek het nie mense verkil nie. Ek het nie 'n skynheilige lewe gelei nie. Paulus gebruik ook metafore in hierdie gedeelte. Vers 7 praat hy, ek was soos 'n pleegmoeder vir haar kinders gewees. Vir hierdie mense wat hy na die Here toegelei het. 'n Moeder is altyd daar. Dis wat saak gemaak het. Weer kom die verkeerde motiewe in. Hy het dit nie gedoen om guns by mense te kry nie. Hy het dit uit sy hart uit gedoen. Paulus was nie skynheilig nie. Hy het nie een ding gesê en 'n ander ding gedoen nie. Dit is kosbaar. As jy dan vanmôre van werkwoorde praat, dan Paulus se bediening is vol werkwoorde. Hy het gesê, Here, hier is ek. Stuur my suster. Here, hier is ek, stuur my broer. Sê, Here, hier is ek, stuur vir my. Ek het mense aangemoedig. Mense, een van my en jou, ons grootste doele is om mense aan te moedig om die pad van God te stap. En wanneer kan ek iemand aanmoedig dat hy my gaan glo? Is wanneer ek self op daardie pad is, besig om daardie pad te stap. Vertroosting. Ek vat iets van 'n mens om mense te vertroos. Te luister. En daar iets te gaan doen. Die derde een is, ek by mense aangedring om die pad van God te stap. Ons is so, ons leef in 'n lewe van, weet jy moet maar jou eie keuses maak. Party is goeie keuses en party is slegte keuses. Die beste keuse wat iemand kan maak, is om so op sy knieë te gaan en die Here Jesus te aan te neem. To be part of men that's on track. Ek kon onthou, julle Reinhard, hulle was saam gewees, ek kan nie nou so vanaf dink, wie was nog by die men in Bloemfontein. En toe so wag om uit te gaan, toe is hier 'n kar, 'n dubbelcab bakkie. En hier's twee mense wat iets soek. Sien, jy's ek ken hierdie mense. Tyron en Biggie. En ek stop die bus en ek klim uit en ons het sommer 'n lekker gesprek daarso. Tussen 'n miljoen mense loop ons mekaar raak daarso. Like-minded. Bring aan by mense om die pad van God te stap. Dis kosbaar, mense. Vaders het nodig om kinders aan te moedig. 'n Moeder kan vertroos en 'n vader kan aanmoedig. Inspireer, motiveer. Maar die een deel van dit is dit met opregtheid gedoen word, soos wat een van Paulus se eienskappe is. Dis 'n vader se verantwoordelikheid om 'n kind te help om sy volle potensiaal te bereik. Ek het Vrydag aand gesit en dink, sien ek as Hans 400 gaan hardloop of 800 gaan hardloop, dan gaan staan sy pa daar aan die ander kant die veld, want hy wil hard met Hans praat en hom mooi beduie wat hy moet doen. Maar wat doen hy? Hy kom inspireer vir Hans om daai tree te rek. Hy inspireer vir hom om nog 'n paar, nog bietjie beter te kan doen. En dan sien ons Vrydag aand se fliek, dan sien ek dit,
in Overcomer, waar daardie pa wat blind is en hoe die opname gemaak is en hoe hierdie kind hierdie land loop, hardloop, hoe hierdie pa presies weet waar is daardie kind op daardie baan. En hoe hy daardie kind aanmoedig, hy sê daai bene gaan seer wees, dit gaan brand. Moenie na hulle luister nie. Hou aan. Maar ons moet mekaar so aanmoedig om die pad van God te stap. Dat die beste in ons na vore kan kom. 'n kind in die ouderdom van 6 tot 8 jaar is die mees kwesbaarste in sy leeftyd. Ontvanklikste. Nou weet ons dat mense het gesê, gee my 'n kind tot die ouderdom van 8 jaar en ek sal vir hom van dit maak wat hy die res van sy lewe sal bly. Wat maak ons met kinders tot op 8 jaar? Ons moet hulle die pad na God toe wys. Ons moet hulle pad kerk toe wys. Dat hulle hier kan wees. Maak nie net vir ons gaan kyk vir 'n alarm nou as dit nie is. Maar verstaan ons die impak van kinders? Wat se impak 'n ouer op 'n kind kan hê? Ons kan nie net 'n kind los nie. Dis in hierdie jare wanneer 'n selfbeeld gevorm word. Nou kan jy 'n kind afkraak of jy kan hom kom optel. En ek het al gesien hoe ouers met kinders praat dat my hart so in een krimp. Dat ek wil sê, pa, jy kan dit nie doen nie. Maar dan gebeur. En hy sien aan 'n pa wat sy kind kom optel. En sy kind motiveer. Sy kind inspireer. Ek kan sê, en wat as ek nie 'n pa gehad het nie? Dis nie te laat. Ons kan daar wees vir mekaar, om mekaar te help, mekaar te by te staan. In die ouderdom 6 tot 8 jaar weet julle, wat is die belangrikheid van dit in 'n kind se lewe as ons dink aan die term, daar's 'n paar nuwe vloekwoorde in ons samelewing. Die een is seksuele oriëntasie of oriëntering. Hierdie persoon se seksuele oriëntering is dit. Jy is wie God jou gemaak het jy is. Jy word dit nie omdat jy 'n keuse het wat jy wil wees nie. Jy is dit omdat God vir jou gemaak het wat jy is. En 'n pa en 'n ma het 'n rol in 'n kind se lewe om te speel in daardie opbring van 'n kind, om daardie kind te laat verstaan wie hy is. Ek en Carlos was die ander aand by laerskool gewees, waar daar is 'n wye debat in die gemeenskap aan die gang oor die skool se rol in seks voorligting en onderrig. Ek wil vanmôre vir julle sê, ek het my hoed afgehaal vir 'n onderwyser wat hom skitterend van sy taak gepoint het en hom uitgespreek het teen sekere dinge. En ek het gesê, wow, en ek het sy hand gaan skud, want dit was die moeite werd. Hier sit mense wat 'n kind kan maak of breek. Jy kan sit mense wat vir 'n kind gaan sê, jy is nie dit nie, of jy is dit. Wat sê God? Ons het nodig om seuns en dokters aan te moedig om te wees wie God hulle gemaak het, om te wees. Ek sien huise waar daar paas teenwoordig is, maar afwesig is. Teenwoordigheid
afwesigheid in teenwoordigheid. Let go, let go. Dis nie van God af. Paai het 'n rol om te vervul, het 'n taak om te verrig. Wees betrokke by jou kind. Wat gebeur? Wat doen ons 'n kind wat die ouderdom van 13 jaar bereik het? Daar sê tieners. Nee, so is daar die punt waar jy by kom om vir 'n kind te sê, weet jy, jy's nie meer 'n kind nie, jy's 'n tiener. Jy's op pad na volwassenheid. Ons mis dit baie keer. Om hierdie kinders te help verstaan wie hulle is. En ons ouderdomsgroep het ons baie groot geword om sy kind word gehoor en nie gesien. Ons moet 'n kind help om te wees wie God wil hê hy moet wees. En ons moet hierdie kind in sy opvoeding ook help. En wanneer hy klaar maak met sy kinderskoene, en wanneer hy 'n tienerstadium binne gaan, en dan weet ons net, 'n kind in sy tienerstadium is met kere 'n uitdaging. Dis 'n party mense leses. Nie in my geval dit so nie maar. Wat is die volgende fase wat 'n kind by uitkom? Watter ouderdom is ouderdom wat altyd 'n sleutelrol gespeel het? 21. Daar sê. Wat is hy dan? Volwasse. Hy is volwasse. En nou is seker die moeilikste ding om vir 'n pa en 'n ma te aanvaar dat hierdie kind is nou volwasse, hy het sy eie opinies gevorm en om dan te los. Gaan hy na jou luister? Maklik. Met tye kom vra hulle hulp. Ons moet daardie kind inlei in volwassenheid in. Want sê hierdie kind is volwasse, hierdie kind kan sy eie besluit neem. Hy is by magte om sy eie keuses te maak. En wanneer jy gevra word, kan jy jou opinie gee. Dis die stadiums waardeur ons gaan. Dis die stadiums van ouers wat betrokke is in huisgesinne en in kinders se lewens. Daarna gaan ek net kortliks by mekaar van, pa, jy moet 'n voorbeeld wees. Ma, jy moet 'n voorbeeld wees. Ons fokus vanmôre op die paas. Dis nie Vadersdag, maar dit voel amper so, né? Paulus het geestelike kinders gehad teenoor wie hy getuig het. En hy was vir hierdie geestelike kinders 'n vader gewees, 'n voorbeeld na wie hulle kon opsien. In 'n vader se hart moet daar 'n strewe wees na volmaaktheid. If you aim at nothing, you're sure to eat it. So as ek maar net, ek lees die Bybel en ek het geen aspirasies nie, dan is ek maar net werkers. As ek die Bybel lees en sê ek wil die beste pa wees en ek vat hierdie Bybel en ek kom bære hom in my hart en ek staan op en ek stap uit en ek is 'n voorbeeld vir 'n kind of vir 'n jong mens of vir 'n tiener of vir 'n volwasse kind, dat daai kind kan opkyk na jou. Wat sou my pa gedoen het? Hoe sou my pa gereageer? Albert Schweitzer het hy dan gesê, nou ook met mooi luister daarna. 'n voorbeeld is nie deel van opleiding nie. 'n voorbeeld is opleiding. So die voorbeeld wat ek en jy stel, is ons besig om ons jong mense te onderrig oor hoe 'n mens moet optree. En ek
Ek wil vanmôre vir julle sê, dis hier waar 'n kerk op sy neus val. Mense, ons sit hier, ons is volwassenes, maar ons moet so optree dat God in en deur ons lewens verheerlik word. Ek het al paar maande terug gesê, ouers het julle kinders julle al gesien Bybel lees. Weet jou kind dat jy Bybel lees? So my eenvoudige voorbeeld, né? Sien jou kind wat dit by jou is om lief te hê. En ek praat nie van die televisiese liefde nie. Sien jou kind by jou, wat is dit om lief te hê? Om vir mense lief te wees, om te gee, om empatie te hê. Sien jou kind by jou, wat is dit om te dien? Diensbaar te wees binne God se koninkryk. Dis goed wat vir ons moet gaan stil sit en ons sê, Here, help vir ons. Paulus het een doel in sy hart gehad, en dit is om die bediening wat God vir hom gegee het te kan uitleef. Om die geestelike kinders wat hy, mense wat hy na God toe gelei het, geestelik te kan oplei, te kan leer om soos kinders van God te wees. Om 'n lewe te lei wat God verheerlik. En dit moet ook baie die doel wees in ons lewens, om so te leef. Aanmoediging. Gaan staan aan die kant die veld en skree so hard wat jy kan. Daai kind moet weet, jy is besig om hom aan te moedig. As 'n onderwyser vir 'n kind sê hy kan nie, dan sê hy, pa, hy kan. Onderwysers doen baie goed reg, maar nie alles. Onderwysers kan soms 'n kind lelik laat van spoor afraak. Ek het vir julle vertel van 'n onderwyser wat my in my rekene gehelp het, né? Van so diep in die 17, die een week tot so diep in die 71 die volgende week. Binne 7 dae. En hy het my aangemoedig met 6 van die bestes. Weet julle wat? Ek het daardie onderwyser so 2 maande terug op Facebook gekry. En ek het vir hom dit geskryf. Ek sê van my, ek onthou dit nog baie goed en ek is al vir baie jare predikant. Man, en dit was nou vir hom 'n verrassing. Maar net afsluit. Waar is jy vanmôre? Waar staan jy in jou verhouding met God? As jy vanmôre nodig het om aanpassings te maak, kom ons doen dit. Laat ons nie kan. Wees wie God wil hê jy moet wees. En as jy nie weet wie jy is nie, gaan lees Efesiërs 1 en 2. Maak 'n lys wat God sê, jy is. Maar staan op. Word verlig. Want die heerlikheid van die Here gaan oor jou. Hemelvader, baie dankie vir hierdie oggend. Dankie vir 'n getuienis wat vanmôre so in ons hart kom vasslaan. Here, dankie vir daai en hulle so opgewondenheid. U te dien en u pad te staan. Here, dankie dat ons môre die voorreg het om U te kan dien. En ek bid dat U vir ons die krag en die genade gee